Hi, baie dankie dat jy soms inskakel vir vandag se les. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk na die boek van die Psalms vir ons eerste kwartaal van 2024. En ons is hierdie week by les 6. En ons opskrif vir hierdie week is Ek gryp nou in. Ons geheue teksvers vir hierdie week vind ons in Psalm 12 vers 6. Dit lees: Oor die verdrukking van die elendiges, oor die gesig van die behoeftiges, sal ek nou opstaan. Sê die Here, ek sal hom in veiligheid stel wat daarna smag. Ek lees weer, dit is Psalm 12 vers 6, oor die verdrukking van die elendiges, oor die gesig van die behoeftiges, sal ek nou opstaan, sê die Here, ek sal hom in veiligheid stel wat daarna smag. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nagrus, want ons behoed en bewaar het in hierdie nuwe dag, Here, waar ons U woord kan oopmaak en ons dag so begin. Seën ons asseblief in vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons inskakel. Ons is vandag by Donderdag 8 Februarie. God se oordeel en die heiligdom. En dan vra hulle ons moet kyk na Psalm 96 vers 6 tot 10, Psalm 99 vers 1 tot 4, Psalm 132 vers 7 tot 9. En ook Psalm 132 verse 13 tot 18. En vra hulle, waar vind God se oordeel plaas? Watter implikasie hou die antwoord op die vorige vraag vir ons in? Hoe help die heiligdom 'n mens om te verstaan hoe God die probleem met boosheid op aarde hanteer? Nou basies word die antwoord vir ons gegee, want die eerste gedeelte van hierdie vraag is, waar vind God se oordeel plaas? En ons sal sien, dit is in die heiligdom. Maar kom ons lees. Psalm 96 vers 6 tot 10. Majesteit en heerlikheid is voor sy aangesig, sterkte en sieraad in sy heiligdom. Gee aan die Here, o geslagte van die volke, gee aan die Here eer en sterkte. Gee aan die Here eer van sy naam. Bring offers en kom in sy voorhoewe. Aanbid die Here in heilige gewaad, beef voor sy aangesig, o ganse aarde. Sê onder die volke, die Here is koning. Ook staan die wêreld vas, sodat dit nie wankel nie. Hy sal die volke regverdig oordeel. En dan Psalm 99 vers 1 tot 4. Die Here is koning, laat die volke bewe. Hy troon op die gerubs, laat die aarde sidder. Die Here is groot in Sion en verhewe is hy bo al die volke. Laat hulle u grote gedigte naam loof, heilig is hy, ook die sterkte van die koning wat die reg lief het. U het bevestig wat regverdig is, u het reg en geregtigheid gedoen in Jakob. Verhef die Here onze God en buig julle neer voor die voetbank van sy voete, heilig is hy. En dan Psalm 132 vers 7 tot 9 eers, laat ons na sy woning gaan. Ons neerbuig voor die voetbank van sy voete. Staan op na u rusplek, Here, u en die ark van u sterkte. Laat u priesters bekleed wees met geregtigheid en laat u gunsgenote jubel. En dan verse 13 tot 18, want die Here het Sion uitgekies. Hy het dit as woonplek vir hom begeer en gesê, dit is my rusplek vir ewig, hier wil ek woon, want ek het dit begeer. Sy voedsel sal ek ryklik seën. Sy behoeftiges versadig met brood en sy priester sal ek met heil beklee en sy gunsgenote sal vrolik jubel. Daar sal ek vir Dawid 'n horing laat uitspruit. Ek het vir my geslagte 'n lamp toeberei. Ek sal sy vyande met skaamte beklee, maar op hom sal sy kroon skitter. Nou onthou, ons het gekyk in Psalm 73 in verlede week se les. Waar die psalmdigter amper die pad buister geraak het, nê? Onthou waar hy gesê het in vers 13, waarlik te vergeefs het ek my hart rein gehou en my hande in onskuld gewas, want hy het gekyk na die goddelose mense wat so voorspoedig is in hulle goddeloosheid. Die feit dat hulle is goddeloos, maar hulle sukkel nie soos die mense wat probeer reg lewe nie. En dit het amper tot 'n val gebring. En daarom sê hy, waarlik te vergeefs het ek my hart rein gehou en my hande in onskuld gewas. Maar dan in vers 17 sê hy, totdat ek in die heiligdomme van God ingegaan
en op hulle eindig het, op die goddelose mense se einde. Nou let op waar hy op hulle einde gelet het, in die heiligdomme van God. Dan sê hy verder, waarlik, u stel hulle op gladde plekke, u laat hulle in pijn val. Hoe word hulle in 'n oomblik 'n voorwerp van verbasing, vergaan hulle, raak hulle tot niet deur verskrikkinge, soos 'n droom nadat 'n mens wakker word, o Here, so verag u as u opwak hulle beeld. So hier sien ons dat God se oordeel is 'n noue verband met die heiligdom saam. En dat die hoëpriester het mos 'n borstas gehad, wat oor die, die sy priesterskleed was, wat ook aan, die, aan sy priesterskleed vastgemaak was. Dis ook waarop die borstplaat was, maar behalwe vir die borstplaat met die 12 stene, wat die 12 stamme van Israël se naam opgeskryf is, het hy 2 stene gehad op sy linkerskouer en sy rechterskouer, die Urim en die Tumim. En hierdie was baie belangrik ook in die oordeel, as God met die hoëpriester gepraat het in die allerheiligste, dan het God hom so geantwoord, die een steen sou gloei, dan beteken het ja, of die ander steen sou gloei, dan beteken het nee. Nou gaan kyk gerus, Numeri 27 vers 21 en Eksodus 28 vers 15, vers 28 tot 30. In ooreenstemming hiermee beeld baie psalms die Here uit, waar hy op sy troon in die heiligdom sit, gereed om oor die sonde en bose wêreld te oordeel. Nou in die heiligdom is waar die verlossingsplan aan ons geopenbaar word. Die Bybel beeld baie duidelik en dat sonde die oortreding van God se wet is, God se sedewet. En God het behaal in reg en geregtigheid en regverdigheid en daarom hoort sy volk ook reg en geregtigheid na te jaag deur die onderhouding van God se gebooie. Nou die heiligdom is dan die plek waar die vergifnis van sonde plaasvind. Nie net die vergifnis van sonde nie, ook die herstel van geregtigheid. Die wat ons in die Ou Testament in die tempelsisteem, die tabernakelsisteem lees van die versoendeksel, want daar vind versoening plaas, versoening vir sonde wat gepleeg is, reg? So die heiligdom is die plek waar die oordeel plaasvind. Dis die plek waar God sy teenwoordigheid gedurig is, waar God se heiligheid die hele tyd is. God se oordeel vanuit Sion, en Sion is ook verwysing na die heiligdom, lei tot die welstand van die regverdiges en die ondergang van die wat boosheid bedrywe. Die heiligdom is die plek waar die volk 'n jubelende afwagting koester, aangesien hulle daar, veral op die groot versoendag, op die verskyning van God as die groot regter gewag het. Nou net so wag ons vandag vir Jesus, ons hoëpriester, wat in die hemelse heiligdom vir ons intree as ons hoëpriester, vir hom om sy versoening klaar te maak, want ons weet die groot versoendag van die eeue is besig om plaas te vind. En wat volgende moet gebeur is, Jesus moet opstaan, hy moet sy priesterlike kleed uittrek, sy koningskleed aantrek, sy kroon opsit, aarde toe kom en ons kom haal, sodra die Vader sê, dit is volbring. En dit is waarvoor ons ook wag, dat hy sy plek in die hemelse heiligdom, wat hy ingeneem het, wanneer die Vader sê, dit is volbring, hy dan sal uitstap, en sy koningskleed aantrek en ons kom haal en ons huis toe vat. Nou, die lesie vra as my kyk na Romeine 8 vers 34, dan vra dit, hoe toon hierdie tekstvers dat Christus se taak in die hemelse heiligdom eintlik goeie nuus vir sy volk is? Romeine 8 vers 34 lees, wie is dit wat oordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja meer nog, wat ook opgewek is, wat ook in die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. En hoekom is dit goeie nuus? Want die een aan wie die oordeel gegee is, is die een wat bereid was om vir ons te sterf. Hy het ons lief. Sy doelstelling is nie dat ons moet verlore gaan nie, maar juist dat ons gered moet word. En onthou Jesus het gesê, wanneer ek my Vader is, hoeveel te meer sal ek nie nog meer dinge vir julle doen nie?
Mag die Heere geloof en geprys word vir sy liefde en sy goedheid vir ons. Mag ons dit nooit verwerp nie. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die verlossing wat daar is in Jesus Christus, wat uitgebeeld is in die tabernakelsysteem, wat vir ons vooruitgewys het, wat Jesus sou kom doen het op aarde, en ook sy bediening in die hemelse heiligdom. Vader, die eerste engelse boodskap is verkondig, dat het reeds begin, waar hy sê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. Dankie Heer, dat ons kan weet, dat Jesus reeds vir ons intree, en volgende, ons gaan kom haal in ons huis toevat. Help ons om getrou te bly, Heer, asseblief. En dankie Heer, ook dat U ons herstel, terug in die beeld van ons heiland. Vader, seën elkeen van ons asseblief, en die rest van vandag, mag ons een seën wees verander. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat jy ons al ingeskakel het vir vandagse les. Tot volgende keer. Godsryke seën.